En goeiedag, sawubona and hello, hello, away. This is your boy Cielo in the cut. And welcome to our Eden Park Uncut. Today we have Bruce. Bruce, how are you today? I'm fine, thanks. It's a lovely platform. The gentleman is awesome on this platform. Anyway, ek appreciate om op die platform te wees. Dit is my 'n voorreg om met julle te deel. Yes. Nou, so oom, sê my, vertel ons, hoekom is ons hier vandag? Okay, reg, soos julle bewus is dat of baie is nie bewus nie, maar in elk geval, okay, die bewusmaking van Eden Park se 50ste verjaardag of herdenking. Jy weet, so ons plan iets om in die toekoms in oor 2 of 3 maande, spesifiek in September, Okay, in September. yes, wil ons graag iets reël die sportgronde en so, jy weet, om te herdenk ons kultuur en ja. Okay, so en ek verstaan dat dis nou die jaar althans is nou Eden Park se 50ste jaar. Is daar 'n geskiedenis omtrent dit? O ja, definitief 'n ryke geskiedenis. Ek kan onthou was 4,5, 5 jaar oud toe ons hier aangekom het in Eden Park. Maar dan moet ek byvoeg, ja, so chokker, maar dan moet ek byvoeg. Eden Park was saamgestel deur 'n verskeidenheid gemeenskappe. Onder andere die meerderheid van die mense het gekom van Germiston of Digatol en Edenville, Dindela. Dindela. Dis reg, ja. Maar soos ek sê, hierdie was 'n plaas gewees, die plaasnaam was Palmietfontein. Ja, daar was boomplaas hier aan die onderkant, die ander kant die sportgronde, die huidige sportgronde. En daar was omliggende plase, daar was Rietfontein, Tambokkiesfontein, Dimapeng. Dimapeng, ja, ek hoor die verskriklike jy weet. naam nog nooit gehoor. So ja, en Eikenhof en sover as Ennerdale, jy weet, het mense oral gekom en hier gekom vestingskep. So, want ek was onder die indruk, die was 'n plaas gewees. So, toe Eden Park gestig was, was dit nou onder deur die government of was dit maar net mense wat het bymekaar gekom het en toe 1 2 3, toe was dit nou 'n establishment van Eden Park? O ja, nee, as jy kan onthou, of as jy bewus is daarvan, dit was deur die apartheid regering basies het ons was ons hiernatoe gebring, jy weet. Saamgestel van baie plekke, onder andere die ou lokasie van Germiston op waar ons gebly het in Germiston. Hulle het die plek vernywerheid, jy weet. So daar was 'n groot maatskappy wat gekoop het die grond, NCP, jy weet, en ja, ons was gehervestig om dit so te stel. En in die proses, en soos ek sê, was Edenville se mense ook, jy weet, en van die ander plekke hierom was hier gevestig. Ja. Okay, so in ander woorde, mens kan eintlik sê we made lemonade from lemons, want so ek nou die storie hoor, ons was maar net hier gesit as gevolg van die regering daai jare. And we made it happen somehow. Yes, yeah, luckily the government, apartheid government, was not that bad because they provided like in RDP houses for us, special extension one like you can see, and then Slangevel and Paraplay, those were like in rugged, tough houses, still standing after 50 years. And they were built properly, unlike the houses the government of democracy has built for us. They are falling apart, they're cracking, all of that. But yeah, these houses are still standing and yeah, people extended. Yeah. Nice. So nou met die event wat oom nou met ander mense wat involved is, wat is julle doel? Is dit nou net vir mense te herinner dat hey, Eden Park is hier vir 50 jaar of is dit 'n dieper meaning of mission hoekom julle nou die event hou? Ja, jy weet, soos ek onlangs verneem het, was daar 'n 40ste celebration 10 years ago, waarvan ek nie regtig kennis gedra het nie. Ek dink dit was 'n klein celebration. Jy weet, in een stemming met 'n colour day of so. But anyway, ja, ons kyk maar vorentoe, jy weet, soos ek sê, Eden Park het 'n ryk geskiedenis en ons moet weet waarvanaf ons kom, waar ons bevind en wat is die toekoms vorentoe, jy weet. Nee, dit is awesome. So is daar enige spesifieke request omtrent van die event waar of 'n boodskap vir die gemeente wat nou kyk of nooi oom hulle maar net uit om te sê kom julle maar deur? Ja nee, kyk, ons is besig om 'n platform te skep waarby die gemeenskap betrek gaan word. Onder andere media wat ons, jy weet, deur die printed media, Alberton Record. En dan is ons ook besig om 'n WhatsApp channel te ontwikkel waarby die gemeenskap fisies kan participate, jy weet, vra en voorstellings doen. So dit is binnekort beskikbaar. Maar soos ek sê, dit sal op die platform Eden Publikasie ook gepublish word. Ja. Dit val my nou by waar Bruce praat nou van, jy weet, nou die platforms wat jy nou begin ontwikkel en stuff soos dit. En based on my knowledge, kyk, ek is ook nou 'n ruime tydjie in Eden Park en dis eintlik nou die eerste keer wat ek nou van sy inisiatief hoor. Is like in was daar 'n rede gewees hoekom oom dit nou weer begin het en wat is nou die preparations vir, gaan dit nou elke jaar se celebration wees of gaan dit ook maar net soos een keer in 10 jaar gecelebrate word? 'n bietjie meer in hy lig. Dit is 'n goeie vraag, jy weet. Van die lede met die beplanningskomitee wat ons gestig het, stel nogal voor dat dit 'n annual event sal wees dan in die somer, jy weet. So Heritage Day of the following weekend, the weekend following Heritage Day. Ja, so dit sal eintlik lekker wees, Eden Park Dag byvoorbeeld, jy weet, waar daar baie aktiwiteite sal wees. Jy weet, sport, potjiekos kompetisies, braaimaster, jy weet, net lekker gesellig wees, so 'n paar pooltafels daar so sit en domino speel en you can think out of the box. Soos ek sê, enige suggestions sal welkom wees sodra ons die platform van die been af kry. Ja, daai ek sien nogals uit. So as 'n teaser, ek kan oom dalk vir ons net 'n glimp gee wat kan ons verwag daai dag? Soos in, is daar special performances of is maar net 'n get together en in a safely manner? So wat kan ons presies verwag? Wat different is van wat ons al tevore al gehad het in Europa? Yes, ons sal definitief 1, 2, 3 of 4 special guests nooi na die event en dan is daar ook okay, like in surprise live bands, jy weet, spesifiek mense van ons kultuur, ja, jy weet, ek wil nou nie, jy weet, buite die kultuur gaan en so of net binne die kultuur, maar ons het gedink ons gaan, jy weet, mense na ons kultuur sal ons dan kry, hoewel dit 'n kosmopolitiese environment is whereby ons bly, jy weet. Ja, ons is baie, ons is nie net een ras of een kultuur in hierdie park nie, ons is diverse. So ja, ek dink met die eerste viering, die 50ste, ja, gaan ons so 'n bietjie surprise vir julle in. store in het. Nee, hy klink baie awesome. Ek weet nie hoe vir die res nie, maar ek is definitief daai dag daar. Net omdat ek nuuskierig is. En so het oom gesê, oom het nog hele platforms van mekaar nie. So in the meantime, kyk uit op Eden Park my kassie, né? Yes. Vir meer inligting. So jy nou belangstel, miskien as lede daar buite wat wil involved is met die organisation of Ja nee, miskien stuur hulle invitation uit vir so mense wat belangstel met die organisering. Hulle sal definitief welkom wees. Wel, ons het ons eerste vergadering gehad. Ons gaan nou binnekort weer nog 'n vergadering hê en dan sal ons dan besluit wat ons gaan doen verder en dan sal ons uitreik na die publiek, some stakeholders of mense invite, jy weet, wat dan sal wil dien op die komitee of so. Bruce, ek baie dankie. Waardeer jou tyd en dit klink regtig na iets om uit te sien. En ja, ons is definitief daar, mense. So ek hoop julle almal steek uit wanneer dit somer is. Gaan op aan Eden Park my kassie vir meer inligting. Dis mos op Facebook, reg, as ek nie verkeerd is nie? Yes. Op Facebook, kyk uit daarso vir meer inligting oor die spesifieke celebration oor Eden Park se 50ste jaar anniversary. Maar van myself, Seno, ek is definitief daar. So oom Bruce, dankie vir die eens. Ja, nee, net voor ons afsluit, sal ek ook sê ons gaan beskikbaar het the T-shirts will be available with the logo. No one has ever seen the logo before. So ja, ons gaan T-shirts available stel wat ons kan koop teen 'n billike bedrag, jy weet, wat ons dan kan aansit daai dag van die event. Awesome. So julle het nog gehoor, so maak seker julle ondersteun en julle bestel julle skeppers. Weer eens, oom Bruce, baie dankie vir die geleentheid en ek is seker van die res van Eden Park sien uit vir die dag. Ja, nee, dis 'n plesier. Duisend dankies. Dit was goed om met julle bietjie te interact. Goed gaan, dankie hoor. And there you have it, another episode of Eden Park Uncut, making Eden Park great again. Mense, tot op die volgende video. Totsiens. Ciao. Oom Bruce, ah, dat was nou. Dankie, dankie man. Hy was nou. Maskap en Skill. Rastafari top dog. It's Chemesi music.